Goeiemôre op hierdie heerlike, mooi Saterdagoggend, die 25ste April. Die jaar het al so 'n bietjie aangestap en ons beweeg vorentoe. En ons weet nie wat die jaar vir ons inhou nie, maar ons kan regtig sê vanmôre ons weet wie dit wat vir ons voorlê in sy hand hou en dit is God self. En daarom het ons 'n vooruitsig wat beter is. Want vir ons as kinders van God lê die beste voor, want ons is geroep om meer as oorwinnaars te wees deur hom wat vir ons krag gee. Ons weet dat hy in ons lewe werk in hierdie dag, dat ons vooruitsig beter is en dat ons kan uitkyk na 'n toekoms saam met die Here in hierdie oggend. In Romeine 5 vers 3 tot 4 lees ons, dit is egter nie al nie, ons verheug ons ook in swaarkry, want ons weet, swaarkry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. Die message vertaling staan dit so, there's more to come, die mooiste lê voor, daar's meer wat gaan kom uit dit wat ons tans beleef. And we continue to shout our praises even when we're hemmed in with trouble, because we know how troubles can develop passionate patience in us, and how that patience in turn forges the tempered steel of virtue, keeping us alert for whatever God will do next. So wees afwagtend vanmôre. Wees opgewonde oor wat God volgende en in hierdie dag en die dae wat vorentoe in jou lewe vir jou gaan doen. Hy gaan dit doen. Suffering can do several things in life of a believer. It can burn out dross or purify us and lead us to the greater holiness in life. So as jy deur 'n vuur gaan in hierdie dag, gaan dit nie daaroor om jou te vernietig nie, maar om te verwyder wat God nie in jou lewe wil hê nie, sodat jy meer heilig kan wees en nader aan hom kan beweeg en jou vertroue op hom kan stel. But it can also burn in the promises or lead us to a closer dependence on God and His faithful promises to us. Bring jou nader aan God, maar brand sal dit brand. Daarvan kan ons seker wees. En ons gaan die vuur naby ons voel kom in hierdie tyd wat voorlê, maar eerder in die vuur saam met God is daar buite. But look also at what the burning is for. Gaan kyk ook, hoekom hierdie brandtydperk in jou lewe gekom het. Maak 'n opsomming daarvan en verbeter vanmôre dit wat jy kan verbeter in jou lewe. Kirsten het gesê, I've embarrassed myself so many times because panic and sweat, anxiety and negativity have overcome me whenever I have lost hope that God was at work, that His timing was right, that He was in control. Sien jy daai drie goed? Whenever I have lost hope that God was at work, that His timing was right, and that He was in control. Why did I lose hope? Because I didn't have experience. En mense, hoe belangrik is ondervinding en ervaring in hierdie lewe. En die Here maak vir ons dit so maklik en so moontlik dat ons met sy gees binne in ons altyd nuwe dinge kan ervaar en beleef. So kom ons maak hierdie tyd waarin ons nou is vir ons 'n tyd van ervaring en ondervinding van die krag en die genade en die liefde en die grootheid en die almag van God in ons lewe. Why didn't I have experience? Hoekom het ek nie ondervinding nie? Because I hadn't allowed the crushing times of trial and tribulation to produce patience in me. Ek het nooit toegelaat dat die goed wat met my gebeur het, hierdie geduld en hierdie afwagting op God gekweek het in my lewe nie. So, now when the crushing times come, my prayer is to see the divine design and to say, okay, Lord, I get it. So wil ek vir jou môre vra, is jy nou in 'n tydperk van jou lewe wat jy sê, Here, ek verstaan nou, ek weet nou, ek weet wat gaan gebeur, ek kan nie vertrou, U gaan my help en U gaan hierdie lewe vir my deursien en ek gaan 'n oorwinnaar word. Want, ons skrif deur sê, tribulation works patience. Patience gives me experience. Experience gives me hope. And hope makes me not ashamed. So I won't say and do things I later regret. So as ek hierdie proses gegaan het, hoef ek nie skaam te wees nie. En dit gaan my nie rede gee om in my lewe verskoning te moet vra. Of jammer te moet wees wat met gebeur het nie. Want elke ervaring met God is 'n nuwe tydperk in my lewe, 'n nuwe seisoen waarin hy met sy gees en krag my opbou en my versterk elke dag.
And that is a beautiful pattern. So die patroon wat God vanmôre vir ons deur sy woord gee, is 'n tydperk vir ons in ons lewe, dat dit ons kan sien vanmôre wat hy in ons lewens wil doen. Maar, kom ons vra vanmôre, as ek weet hoop kom, en die beginpunt van alle hoop in ons lewe is die swaarkry en die moeite. Behoort ons nie dalk soms te bid en te sê, Here, dat ek weer deur hierdie ervaring gaan, sodat ek gelouter kan wees en sterker kan wees, sodat as daar weer probleme in my lewe kom, dat ek dit met sukses kan hanteer en daar kan deurwerk. As jy vanmôre soos ek is, kies jy altyd 'n kort pad. Jy soek die kortste pad na 'n plek toe. Maar ek en jy weet ook vanmôre, dit kan vir jou rampspoedig wees. Jy mag op 'n plek beland waar jy nie wou wees nie. Kort paaie is nie altyd 'n goeie keuse nie. Nou as jy nou wat ek agtergekom het as ek my GPS ook stel ek om op die hoofweg te bly. Al is dit 'n duurder en 'n ompad, maar ek kies nooit die kortste pad nie, want dit sal jou dalk moontlik deur 'n gebied vat waarin jy nooit wou gewees het nie. Kort paaie is nie altyd 'n goeie idee nie. As ons dink aan die verhaaltjie wat ons van kuns daar af ken van Rooikappie en die wolf, besef ons mens vanmôre, die aanbieding van kort paaie is nie 'n goeie ding nie. So, God gaan jou nooit op 'n kort pad vat sodat die hoop in jou lewe kan groei nie. Hy sal jou deur hierdie proses vat waarin jy hierdie goed in jou lewe inbou. Daar's geen kort pad na enige plek wat die moeite werd is nie. Dit moet jy vanmôre besef. Ons teksvers sê, daar is nie 'n kort pad na hoop toe nie. In alles is daar 'n tyd vir die leerervaring om ontvringing op te doen. Daar's 'n leerervaring, 'n skool waar jy deur gaan. Iemand praat van the school of hard knocks, waar jy deur moeite en ellende en stryd en seer moet werk om op 'n plek te kom waarin jou geloof en jou vertroue in God gebou is. Dit is jou geloof wat hoop kweek, sê ons skrif. En ons begin nou van agter af terugwerk in ons van hoop, om by hoop uit te kom het jy geloof nodig. Maar ons weet vanmôre, om by geloof uit te kom sal jy moet volhard. En jy sal moet deurdruk. En dit is swaarkry wat hierdie deurdruk en die volharding in jou lewe kweek. So daar's nie 'n kort pad nie, dis 'n proses waardeur God jou gaan neem. Die Griekse terme dokimai word vertaal met 'n beproefde karakter, iets wat getoets is, wat nie beteken dat iets beproef word. En in die huidige konteks natuurlik verwys dit na jou Christelike karakter. Dit wat jy vanmôre is. Hierdie term is gebruik in die toets van edelmetale, soos silwer en goud, om hulle suiwerheid en hulle kwaliteit te demonstreer. So dis 'n proses wat die metaal deurgesit is, wat dit gelouter is en wat dit vuurwarm gemaak is en gesmeld is totdat die kwaliteite daarna na vore gekom het. En wanneer Christene verdrukkings beleef, wat volharding vereis, en dat volharding op sy beurt veroorsaak dat hulle geestelike karakter beproef word. Soos 'n metaalsmid wat intense hitte gebruik om silwer en goud te smelt om dit suiwer van fisiese onsuiverhede. So gebruik God vanmôre die verdrukkings, die swaarkry, die seer van ons lewens as sy kinders, om die onsuiverhede in ons lewe uit te reinig, sodat ons volmaak voor hom kan staan, soos wat Jesus Christus ons voorbeeld is. Jakobus 1 vers 12 sê, die Here gebruik slegte of moeilike dinge in ons lewe om te kyk of ons lojaal aan hom gaan bly. En dis waar jy vanmôre is. Slegte en die moeilike tye, die seer en die swaar vanmôre, kyk hy vanmôre en gebruik hy vanmôre om jou lojaliteit teenoor hom te toets. En ware geluk is om hierdie toets met vleiende vaandels te slaag. Ons het baie maniere hoe ons sukses meet in die lewe. God meet jou sukses aan hoe jy uiteindelik by hom uitgekom het en hoe dat jou hoop versterk is in hierdie lewe. God noem sulke mense wenners in die lewe. As jy dit het alles gewerk het, hierdie swaar, hierdie pyn van hierdie lewe, die tyd waar ons nou beweeg, waar baie mense moedeloos word, staan jy vanmôre uit as 'n wenner wat Christus krag gegee het om hierdie oorwinning te behaal. Hy sal hulle deel van sy familie maak. En luister mooi, hulle sal vir altyd by God kan bly, omdat hulle deur hulle optrede gewys het hoe lief hulle hom het. Wat 'n wonderlike mooi skrif. Daarom word jy eintlik bly as die proses van swaarkry in jou lewe begin. Want jy weet, jy stuur af op hoop, 'n nuwe belewenis, 'n nuwe ervaring met die lewende God, Christus Jesus en die Heilige Gees in jou lewe vanmôre. Hebreërs 10 vers 23 sê, laat ons die belydenis van ons hoop
onwankelbaar vas. En ons hoop is vanmôre Jesus Christus en sy Gees in ons. Want hy wat dit beloof het, is getrou. So daarom kom ons bid vanmôre, Here ons God. Help ons om in die proses van verdrukking te besef, dit gaan maar steeds daaroor dat U ons karakter bou in hierdie oggend. Dat ons vertroue en ons geloof aan U vaster kan maak in hierdie oggend. Kan weet, Here, hierdie is nie die einde nie, dit is slegs die begin van 'n nuwe ervaring, 'n nuwe leerskool in ons lewe, sodat ons meer oor U kan leer en meer op U kan vertrou in die tyd wat vir ons gaan voorlê. Ons beleef in hierdie tyd 'n avontuur soos nog nooit tevore nie. Ander mense betaal vir avonture. Maar Here, ons kry vanmôre die avontuur om hierdie pad aan te durf met Jesus Christus. En ons weet, dit gaan nie maklik wees nie, maar U is by ons en U help ons en U dra ons. U bou aan ons lewe en gee ons hoop op die toekoms. En ons lewe is vanmôre in U hande. En daarvoor sê ons vanmôre vir U baie dankie en verheerlik ons U naam in Jesus Christus. Help ons in hierdie dag om Jesus Christus ontwil. Amen.